Hallo en welkom hier by Farm Space. Right, kwaliteit trekker en implement veiling 21 tot 24 Februarie. Nou, geen veiling is, hoe sê hulle, complete sonder finansiering nie. Ons het vir jou dalk 'n plan gemaak. Catherine van Commercial Finance gaan so 'n bietjie met my deurtrap in terme van hulle produk, hoe dit werk en hoe kry jy jou geldjie om te kom spandeer op die veiling? So kom ons luister. Catherine, hoe gaan dit? Goed met jou. Nee, doodstil rustig. Commercial Finance, gee my so vinnige agtergrond, wie is julle, wat doen julle? Okay, so Commercial Finance spesialiseer in kommersiële finansiering. Ons is al 19 jaar in die bedryf. Ons kyk na groot portefeulje, trokke, trailers, spesifiek agri. So as julle goedkeuring nodig het vir finansiering, stuur dit vir ons, soos ons is 'n groot span wat julle sal kan help met finansiering op enige kommersiële bates. So, nou hoe werk julle goeders nou? Ek is nou 'n boer. Ek wil nou 'n stukkie toerusting koop, kleintjie, kom ons sê op die kwaliteit trekker en implement veiling. Ek het nou een spesifieke lot waarin ek belangstel daarso. Hoe werk dit? Ek kom nou met julle in kontak en wat is die proses daarvan af? So, julle gaan voor die tyd met ons in kontak kom. Ons details gaan op Farm Space website wees. Ons kom in kontak met die boer. Julle stuur vir ons die papierwerk en ons stuur dit na die spesifieke banke toe wat gaan kyk na finansiering. So, julle is nie dat julle die finansiering doen nie. Julle fasiliteer dit by verskillende banke. Nou met wat? Julle werk ook nie net met een of twee banke nie, julle het 'n redelike paar. Ja. So ons spesialiseer in die kommersiële finansieringsbasis, soos ek gesê het, ons is kenners. So ons het die transaksie bymekaar vir die boer en ons stuur hom bank toe. So ons werk met ons banke soos Wesbank, Standard Bank, Absa, Nedbank, Merchant West, Cape Finance en Investec. En hulle is die banke wat op ons paneel is. En dan sê vir my, okay, want jy weet mos nou, ons boere het baie, baie interessante regsentiteit structures, as ek het so kan stel. So ek het 'n trust, ek het 'n BK, ek het 'n maatskappy, ek het 'n hele paar ander goedjies. Kyter julle vir hierdie goed, verstaan julle daai besigheid en kan julle my dan help om 'n ordentlike ding by te sit? Ja, so ons verstaan, baie boere het trusts in plek en dis hoekom ek sê weer eens, ons is kenners, ons ken die spasie, ons weet hoe om die transaksie voor te lê aan die bank, so daaroor hoef julle nie bekommerd te wees nie. Ons guide die kliënt reg deur die proses wat ons nodig het, hoekom ons dit nodig het, hoe ons dit bank toe gaan stuur, hoe die strukture in mekaar inpas. So ons sal die boer of die kliënt guide. So op die einde van die dag, as julle nie vir my finansiering kan kry nie, dan kan ek waarskynlik nie finansiering kry nie. Ander ding wat ek by jou wil weet is, dan is soos vir gewoonlik met finansiering moet ek nou vir die bank sê, right, ek wil daai trekker koop en dan vat hulle die sy serialnommer en al daai goed en ek kry finansiering vir daai bate. Maar soos vir hierdie veiling, hoe werk julle goed? Okay, so wat ons kan doen en wat ons gewoonlik doen op ons auctions, ons het 'n paar auctions na wie ons kyk, is ons doen wat hulle noem 'n vooraf goedgekeurde fasiliteit. So met ander woorde, die ou sê hy wil twee trekkers koop en die totaal gaan 4 miljoen rand wees, dan doen ons 'n keuring op fasiliteit basis by die bank vir 4 miljoen. Dan kan hy auction toe gaan en met confidence gaan bid dat hy vir 4 miljoen rand kan koop. So hy kan ontlaaf vir 4 miljoen koop, ja. Einde van die story. As hy dan die een trekker gemis het, dan weet hy kan die volgende trekker deurtrek. Right, dan. Tyd. Want uit die aard van die saak uit, my ervaring met finansiering is gewoonlik hurry up and wait. So ek stuur al my goeders in en dan vat dit my 2-3 maande om eventueel either maybe now en dan raak jy ouens net stil en dan hulle weg. Hoe werk julle goed? So dit gaan afhang van hoe groot die transaksie is en met watter tipe kliënt ons werk, maar ons garandeer 72 uur terugvoering van die bank af op elke transaksie. Bo 5 miljoen raak dit 'n bietjie moeiliker, dan kan dit langer vat, maar enige iets 5 miljoen en onder garandeer ons 72 uur terug. So binne 72 uur weet ek ten minste yes of no, ja. Of luister hierso, daar's nog 'n paar goedjies wat ons net na moet kyk en so voort. Maar bo 5 miljoen is daar dan 'n ander proses wat gevolg moet word. Ja. So die kort en die lang van die ouens van die storie is die mense moet redelik vinnig spring. Ja. En al hulle papierwerk in plek hê, as ons alles het, soos ek sê, garandeer ons 72 uur. Die kliënt hoef nie bekommerd te wees oor gaan ons verstaan en weet ons hoe nie, soos ek sê, ons is kenners. Ons sal die deel vir hulle deurkry. As ons hulle nie kan help nie, gaan niemand kan nie.
Right, so dit is Catherine van Auction Finance of Commercial Finance. Dit is 'n kommersiële been waar jy gaan help met jou trekkers en daai tipe van goed. Baie baie belangrik, as jy wil finansiering aansoek voordoen vir die veiling wat jy wil, want daar is die toerusting beskikbaar en jy gaan dit nie kry dieselfde kwaliteit goed kry in die land as wat jy op die veiling gaan kry nie. Kom met ons in kontak, ons gaan hulle julle deurstuur na hulle toe en hulle gaan vir julle dit uitsort en dan kry jy daarom so ietsiekie wat jy daarso kan 'n trekker of 'n stroper of wat ook al die geval is koop. En onthou net, cashflow is koning, beskerm jou cashflow. As jy van farm spice af, tot volgende keer. Groete.